Semeia Ulf en sy pa het te vergeefs probeer om hulle geliefdes te red. Semeia het sy swanger lewensmaat en hulle 13 maande oude dogtertjie verloor. We tried to help our family getting safe, but unfortunately because of all the smoke and the wind and the fire, the heat, it was everything, it was just chaos. 'N paar dae gelede het Nathaniel Ulf nog met sy dogtertjies van onderskeidelik 5 en 3 jaar en 11 maande gespeel. Die mensies wat ons in die oggend babai sê en die mensies wat ons in die aande hello sê, wat excited is om ons te sien en ons voor gaan werk en elke dag is ons uit is en ons wil net by hulle wees. So, ons huis is weg, ons kindertjies is ook daarmee saam. Semeia en Nathaniel se broer Benjamin het die tyding in Johannesburg gekry. It's hard, it's difficult, it's unimaginable. But I mean, I wake up every morning that knowing I just need to do this, whatever needs to get done. Die Ulf-familie hou vas aan hulle geloof. Ek het vir my meisie gesê, alles gelukkig. Ek comfort my daarin. So, eendag sal ek hulle weer sien en dan gaan ons weer saam lag.